Vuurwapenlisensies. Hy beweer die polisie sê dat jy nie jou eiendom mag beskerm deur iemand dood te skiet nie. Ons praat nou met hom hieroor. Goeiemôre. Môre Anita, môre luisteraars. Albert, skets vir ons gou die agtergrond van hierdie storie asseblief. Anita, die reg rondom die verdediging en beskerming van jou eiendom is vasgelê in ons gemeenereg in die appelhof en die beslissing in die staat in een rij van Wijk. Meneer van Wijk het een eindom gehad in Messina, een winkel wat jarenlang besteel was door inwoners in die omgeving. En hy het besluit, hy gaan die eindom beskerm door een halgeweer binnen in sy winkel te stel. So dat as hy oud door die winkel sy venster kom, dat hy geskiet sal word. Hy kennisgevings uitgesê in die omgeving, kennisgevings ook op die winkelvenster sy sit, en hy die persoon is die dood geskiet in die proces, en toe die appelhof die saak is gehoor en hy is onskuldig gevind in die transvaalse afdeling, maar die staat het toe gevra dat die appelhof specifiek uitspraak gee rondom die kwestie of jy jou eiendom mag beskerm deur iemand te dood, en die hoofrechter op die stadium was rechter Stein, hoofrechter Stein en rechter Roem, wat die taalrechter was, tegen die top rechters in die land, het toe uitspraak gegee en bepaal dat jy dit wel mag doen. Jy mag jou eiendom beskerm. En die grondwet, en die grondwet hof het daardie aspek nooit verander nie. Jy mag een oud doodskiet. Inteendeel, as jy die woorde van rechter Roem vat, hy het sê, as een man met een brandende fakkel na jou grasdak, hy toe aangestorm kom. En daar is geen ander manier jy hom kan stop nie, maar om een koel dier die hart te gee, dan gee jy hom een koel dier die hart. Daardie recht het nooit verander nie. So die politie in hierdie boek wat hulle vir jou gee raar, sê nou jou licentie aan te kunnen doen, wat sê, jy mag nie jou eiendom beskerm, dit is een leer. Dit is een valsheid. En ons kyk wat nou in ons land gebeur op oomblik, die boere is eiendom word mee brand gesteek, onder hierdie vals voorwensel, wat die politie sê, o, maar jy mag nie jou eiendom beskerm nie. Dit is een infame leer. Een boer kan iemand doodskiet, wat sy lande aan die brand wil steek, wat sy trekker aan die brand wil steek, daar is natuurlijk die kwestie van die redelijke man toets. Ja. Kan jy dit op een ander manier verhoed as om een man dood te maak? As jy nie kan nie, dan skiet jy hom dood. Klaar, punt, jy skiet hom dood. Albert, net laasens, jy gaan nou die saak verder voer. Jy daag dat die rechtsafdeling van die Suid-Afrikaanse polisiedienst uit tot het debat. Correct, dit is recht so. Ek wil en het moet een openbare debat wees. Ons kan op televisie gaan, ons kan waar gaan, en as hulle vir hulle kwoteer, die een saak naar die ander, net een ander interessante kortvullige enekie. Maar gaan waan hee, is een zwart man wat 1 uur die nacht daar in de Monische wereld, stap hy met sy sak grocery goed, en hy kom en hy met een mes en hy vat sy grocery sak af by hom, en Mogowani stap na sy huis toe wat nie verder af, en hy gaan al een langer mes, en hy kom terug en hy maak hierdie oud dood, en daar het die hof beslis, hy was binnen in sy reg om hierdie oud dood te maak, want dit was sy kost vir die naweek, hy is homself dood gegaan het, nou dit is vir my een baie goeie voorbeeld, wat rondom boere sy eiendom wat vir my kom. Baie dankie. Ons sal daar is.